Goeiemôre, my naam is Cherie en wat is vir my kosbaar van my taal is ek is baie bevoorreg. Ek het in 'n huis groot geword met 'n Engelse pa en 'n Afrikaanse ma en as ek eerlik daarmee dink, is ek sekerlik trots op my Afrikaanse erfenis. Hoe ek dit koester, my erfenis is definitief om daaroor te praat. Met my familie te gesels heeltyd om met my kinders te gesels oor my erfenis. Oor altoe my Engelse en my Afrikaanse erfenis. En dan natuurlik om ook musiek te kan maak in Afrikaans is vir my die grootste manier hoe ek my taal en my erfenis koester. Ek dink ons heg definitief nog waarde aan ons taal. Ons is trotse mense en ek dink when push comes to shove, ek dink dit is definitief waar jy kan sien hoe mense kan saamstaan. So ek dink mense heg natuurlik nog waarde aan Afrikaans. Ek is trots Afrikaans en ek sal dit geen ander manier wou gehad het nie. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.